Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, in harmonie met die hemel. Die wat u wet liefhet, het groot vrede, en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Psalm hoofstuk 119 vers 165. Adam het sy nageslag die wet van God geleer, en dit is van vader tot seun oorgelewer deur opeenvolgende geslagte. Maar daar was min wat dit aanvaar het en gehoorsaam was. Deur oortreding het die wêreld so vuil geword, dat dit nodig was om dit deur die vloed van sy korrupsie te reinig. Die wet is deur Noag en sy familie bewaar, en Noag het sy nageslag die 10 gebooie geleer. Toe mense weer van God afgewyk het, het die Here Abraham gekies, van wie hy verklaar het, omdat Abraham na my stem geluister en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. Genesis hoofstuk 26 vers 5. Aangaande die wet wat van Sinai af verkondig is, sê Nehemia, en op die berg Sinai het u neergedaal en met hulle gespreek uit die hemel, en u het aan hulle regte verordeninge en betroubare wette, goeie insettinge en gebooie gegee. Nehemia hoofstuk 9 vers 13. En Paulus verklaar, dus is die wet heilig en die gebod is heilig en regverdig en goed. Romeine hoofstuk 7 vers 12. Die hele wêreld sal geoordeel word volgens die morele wet volgens hulle geleentheid om daarmee vertroud te raak, hetsy deur rede of tradisie of die geskrewe woord. Ons sien daarin die goedheid van God, wat deur die openbaring van die onveranderlike beginsels van geregtigheid die mense probeer beskerm teen die ewels wat voortspruit uit oortreding. Die wet is 'n uitdrukking van God se idee. Wanneer ons dit in Christus ontvang, word dit ons idee. Dit verhef ons bo die mag van natuurlike begeertes en neigings, bo versoekings wat tot sonde lei. Die wat u wet liefhet, het groot vrede, en vir hulle is daar geen struikelblok nie. Daar is geen vrede in ongeregtigheid nie. Die goddeloses is in oorlog met God, maar hy wat die geregtigheid van die wet in Christus ontvang, is in harmonie met die hemel. Soos dit in Christus ontvang word, bewerk dit in ons die suiwerheid van karakter wat vir ons vreugde sal bring deur die ewige eeue.